Welkom terug. Ons kuier hierdie week aan die Weskus en gesels met die Kleinskaalse-vissers van Lambertsbaai oor die ABALOBI-projek. 'n Bykomende hoek-to-hoek-stelsel is ontwerp en maak dit moontlik vir verbruikers om die vis se hele storie of se reis vanaf die hoek tot in die kombuis te volg. Mede-stigter Dr. Remykers vertel ons 'n bietjie meer. I've always been fascinated by fishers' local knowledge. How come they know so much about the ocean? What do they know? How do they know it? How important is this knowledge for sustainable fisheries management, for the conservation of our oceans? So if you think about ABALOBI, right now ABALOBI is this marketplace, but ABALOBI as a core foundation, as a starting point, was very much around how do we get fishers to the decision-making table? How do we connect fishers' local knowledge in fisheries management? Die middelman het altyd by die meeste geld weggestap. As die vis goed is, die snoep veral, dan byt die ouens wat ons vis koop, hulle byt die situasie uit. Maar met die marketplace kry die visser die regmatige deel wat hom toekom in sy bankrekening en nie meer in sy hand. En dit is baie belangrik. Vir 'n gesinsman en 'n huisman is dit baie belangrik vir my om nie meer jou geld so in jou hand te kry nie. Want as jy geld in jou hand het, bestuur jy dit maklik. Maar as jou geld in 'n rekening is, kan jy en jou vrou loop sit en sê maar die rekening moet ons nou betaal, of as daar nou weer geld van die marketplace inkom, kan ons nou weer die geld vat en skool vir jou op datum kry, of jy kan begroot. Die app het my geleer om geld weg te sit. En ek het myself geleer dat wat jy by die huis het is genoeg vir jou. Jy het nie nodig om niks nodig van die bank af nie. En op so 'n manier het ek my geld opgebou dat ek toe die skool aanstuur dat die kind se klere draag soveel en soveel is. Hulle het my aangestuur en ek kan dan doen die man so dat ek hy geld klap betaal. Dit het my lewenswyse by die huis ook baie verander. Nou kan ek aan my seuns by die huis kom as ek kom met 'n 300-400 rand, dan word hy geld sommer gebruik. Eis dit het môre, dan sit ek weer met niks. Maar vandat ABALOBI ingekom het, betaal jy jou geld in jou bankrekening en jy weet dan wat om met die geld te doen. Jy kan dan jou skulde betaal, jy kan jou krag betaal, jou munisipale rekenings kan jy betaal, want jy kry dubbel die geld as wat jy die vis moet op die straat te verkoop het. So in the beginning, we obviously actively went out to look for the chefs, and I'll be honest with you, we looked at the Eat Out Top 20 award winners every year, and we went to meet them and we explained it to them, and they were keen, they understood it, and they got on board very quickly. As that grew, right now, it's people who download the app from the Play Store or the Apple Store, and then they register. Ek het gehoor van ABALOBI toe Surge my gebel het. Ek sê, hey man, weet ons het vis beskikbaar, stel jy belang? En toe gesê ja. En ek dink dit is amazing dat hulle, ek sou nog altyd voorstander van klein produsente. Dit is vir ander mense se lewens. Dis iemand iets kan groei en verkoop. Kyk na soos 'n tuisnywerheid. Weet vrouens het bak vir 'n tuisnywerheid met die geleentheid om geld te maak uit hulle oonde uit in hulle lande, en is dis om net hulle talente gebruik. En ek dink regtig, weet in Suid-Afrika waar ons almal so vinnig hardloop in supermarkte en goed koop van die rak af, moet ons begin om klein produsente te ondersteun, want dit is regtig, dit proe beter, dit is beter vir die omgewing, dit is beter vir hulle, dit is beter vir ons. Dit maak net sin. So we started piloting the marketplace component with one restaurant here in Cape Town. I think it was December last year, and we're now at 87 restaurants. Ek kan wel vir dit. Daardie dag het ons maar 12 visse gehad en dit was 7 kg, en chef Kerry Kipling sy het ons vis gekoop, en 'n maand daarna was ons daar en sy het ons uitgenooi, en die emosie was groot toe ek instap in daai kombuis, en die kombuispersoneel erken my. Ek ken niemand van hulle nie. Toe ons in die restaurant gaan sit, het sy my gevra om op te staan, en mense het my, hi David, en ek moes vir hulle waai, en ek was totally blank, maar dit was 'n gevoel dat hier stap 'n gewone visser wat homself minag, stap in 'n gesiene topklas restaurant en hy word erken. Dit is 'n gevoel wat onbeskryflik is. We run this process, we call it the hook-to-cook process, where fishers who use the Fisher app, they log their catch, but when they log their catch, they're connected with a QR code. A QR code that looks like this, and the chefs get this email to them based on the catch of the day that goes either on the box or gets put together with different QR codes from fellow fishers putting an order together for a particular restaurant. And then when the catch or that particular order is listed on the marketplace, it combines data from static data and live data from the fishers who are logging their catch through to the system.
met ons as ons vangste op die marketplace verkoop, dan lei ons vangste op die app af. En tesame daarmee kry jy 'n QR-code wat uniek is, wat sê dit is jou vis, dis David se vis. En die kliënt in die restaurant, hy scan die QR-code en dit vertel die hele storie, 'n foto van die visser wat dit gevang het, die visser se boot, 'n bietjie agtergrond van die visser en ons het al boodskappe gekry van mense wat ons vis geniet het in die restaurante wat sê hou so aan en dit gee vir jou daai wow gevoel. Ek het al baie op my WhatsApp message gekry van die mense wat my vis eet om vir my te sê dankie meneer Poggenpoel, dankie vir jou lekker vis wat ons vanaand geëet het. En dit laat my hart sommer lekker voel. Vis is nogal altyd vir ons 'n issue in Afrika. Ek dink as 'n land met wat omring is deur oseaan, het ons 'n probleem met varsvis. Wat ABALOBI mense hulle sê, cool, ons hoef nie net uit te gaan en kykNET te vang en vis wat mense wil eet nie. Kom ons vang 'n bietjie harder. En dalk is daar makreel en dalk is daar granter. En dis wat ons as chefs eintlik graag wil hê. En dis vir ons belangrik. Jy weet dit gee vir jou eintlik 'n mandjie om mee te werk. Dit sprei die load van een spesie af na meer as een spesie toe. En is cool. En die vis is natuurlik vars. Dit kom mooi gepak op ys. Die visserman is mooi opgelei. Dit is fantasties. So die kwaliteit van die produk wat ons kry is net baie beter as wat ons aan gewoond is. Ek ken net visvang in my lewe. So vir my is dit amper tradisie. Ek kan nie eers saans kan ek nie wag om aan die slaap te raak. Laat ek kan weer môreoggend raak sodat ek kan op die see is. Vir my is dit die see gee vir my die gevoel dat ek is baie nader aan my hemelse meester want ek is in die natuur. Ek ondervind baie dinge wat u op land hulle nie miskien ondervind nie soos ek sien alweer vandag die pragtigste whales of die dolphins het my uitbegelei en dit voel soos is jou eie stukkie paradys daar op die see en dit gee vir jou daai wow gevoel.